Ons maak vanmôre klaar met Johannes 16. Johannes 16 vers 25. Johannes 16 vers 25. Voel jy bevoorreg om die woord in jou hande te hê? Ek dink is een van die mees amazingste dinge om te lewe in die tyd waarin ons lewe en die Bybel in my taal te hê. Dit is my altyd amazing. Ek dink baie van ons besef nie hoe ongelooflik bevoorreg is om in hierdie tyd te lewe. Hou nie saam wat in hierdie wêreld aan die gang is. Ons het die woord van God in ons eie taal en ons kan dit lees. Hoe amazing is dit? En baie van ons het meer as een vertaling. Dis ongelooflik. En dat jy meer as een Bybel het, is ongelooflik. Ja. Johannes 16. Johannes 16, ja. Johannes 16, gaan ons lees van vers 25 af. Goed so, hoe amazing is dit nie? En ek bid dat elkeen van die deur die Here se woord vanmôre ook geseën sal word. Kom ons buig ons hoofde voor. Here, is wonderlik om die woord te kan oopmaak. Hierdie ongelooflike liefdesbrief. Van U as God wat bemoeienis maak met 'n mens wat U geskep het. En ja, Here, dat ons kan die ervaring hê wat dit beteken om deel te wees van 'n verhouding wat ewig was en ewig sal wees tussen Vader, Seun en Heilige Gees. En Here, dat U ons uitnooi en sê, kom raak deel van hierdie verhouding. Ek wil julle leer wat ware liefde is. Ek wil julle leer wat dit beteken om gemeenskap te hê. 'n Verhouding te staan met die lewende God. En Here, baie van ons wat vanmôre hier sit, het dit aangegryp. En gesê, ja Here, dankie. Dankie vir hierdie geleentheid. Nou Here, vanmôre gaan U ook deur die woord met ons praat. En ons wil vra Here, dat deur die Gees U dit vir ons oop sal breek. En dat ons sal groei deur die woord. Ons bid dit in die naam. Amen. Johannes 16, vers 25 af. Hierdie dinge het ek deur gelykenis tot julle gespreek. Maar daar kom 'n uur wanneer ek nie meer deur gelykenisse tot julle sal spreek nie, maar julle openlik van die Vader sal vertel. En daardie dag sal julle my naam bid. En ek sê nie vir julle dat ek dit die Vader aangaande julle sal vra nie, want die Vader self het julle lief, omdat julle my lief gehad en geglo het dat ek van God uitgegaan het. Ek het van die Vader uitgegaan en in die wêreld gekom, weer verlaat ek die wêreld en gaan na my Vader. Sy disippels sê vir hom, kyk, nou spreek hy ronduit en gebruik geen gelykenis nie. Nou weet ons dat U alles weet en nie nodig het dat iemand U iets vra nie. Daarom glo ons dat U van God uitgegaan het. Jesus antwoord hulle, glo julle nou? As 'n groot stuk humor daar. Glo julle nou? Vers 42, kyk die hier kom en het nou gekom dat julle uitmekaar gejaag sal word, elkeen aan sy eie toe en my alleen sal laat. Tog is ek nie alleen nie, omdat die Vader met my is. Dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Dit is al so 'n half 'n samevatting van die hele hoofstuk 16 wat in hierdie gedeelte vir ons deurgegee word. Wat 'n ongelooflike gedeelte. Geseënd is elkeen wat hierdie woord hoor en dit ook doen. Jesus begin in hierdie gedeelte en hy vertel vir hulle, hy sê hierdie dinge het ek deur gelykenisse. Nou die woord daar in die Grieks is nie eintlik gelykenisse nie. Die woord wat ons gewoonlik gebruik vir gelykenisse is parabole. Parabole
wat kom van die Griekse woord wat beteken gelykenisse. Maar hierso is paroimas, wat eintlik beteken, dit het meer te maak met metafore, met geheime, met gedeeltelike van die volheid. Die disippels het op hierdie stadium nog nie alles verstaan. Nog nie alles regtig waar hulle eie gemaak nie. Die oomblik as Jesus praat oor sy sterwe en sy opstanding, dan vertel hy hulle nie alles nie. En die rede daarvoor is omdat hulle nie werklik waar alles kon verstaan nie. En daarom sê hy vir hulle, hierdie ding het ek tot julle deur gelykenisse tot julle gespreek, maar daar kom hier wanneer ek nie meer gelykenisse tot julle sal spreek, waar ek nie meer net gedeeltelik hieroor sal praat nie. Dis wat die woord sê. Nie net gedeeltelik hieroor sal praat nie, maar ten volle met julle sal spreek hieroor. En natuurlik, 'n deel daarvan is met die uitstorting van die Heilige Gees. Waar die Heilige Gees, wat in hoofstuk 16 oor en oor vir hulle vertel word, die volledige aan hulle kom bekend maak. Maar dit is nogal interessant dat na Jesus se opstanding, as hy verskyn aan die disippels, waaroor praat hy met hulle? Kom ons gaan kyk gou, Lukas 24, daai saam my na Lukas 24 toe. Lukas 24. Lukas 24 vers 27. Hier is hy besig om met die Emmausgangers te praat. Kyk wat sê in vers 27. In vers 26 sê hy, moes die Christus nie hierdie dinge ly en sy heerlikheid ingaan nie. So wat is hierdie ouens? Hierdie Emmausgangers is moedeloos. Hulle is hartseer, hulle is in twyfel. Die Messias, die een wat hulle gedog het, kom en gaan hulle verlos van die Romeine. Hy is weg, hy het gesterwe. En hier sê vir hulle, moes die Christus nie hierdie dinge ly en sy heerlikheid ingaan nie. En dan luister vers 27. En hy het begin van Moses en al die profete af en vir hulle uitgelê in al die skrifte die dinge wat op hom betrekking het. Dit was 'n lang preek. Maar hulle 10 kilometer min of meer gehad om te loop. En Jesus het begin en hy het vir hulle alles vertel oor wat van Moses af dwars deur op hom van toepassing. Want die hele Ou Testament gaan oor Jesus. Gaan oor Christus en Jesus kom en hy lê dit vir hulle uit. Net daarna verskyn hy in die apostels. Blaai net so as jy verder afgaan. Net daarna verskyn hy in die apostels vers 44. En hy sê vir hulle, dit is die woorde wat ek met julle gespreek het toe ek nog by julle was, dat alles wat oor my geskrywe is in die wet van Moses en die profete en die psalms vervul moet word. So baie keer vir my interessant, ek wil net myself hier onderbreek. So baie keer vir my interessant hoe mense nie die Ou Testament geniet nie. Hoe mense die wet vat en dan hou hulle nie van die wet nie. Die hele wet, die hele brief, al die goedes wat Moses geskryf het van die profete, die psalms gaan oor Christus. Gaan oor hom. Elke keer as jy die wet lees, elke keer as jy Moses, dit wat Moses neergeskryf het, as jy die profete, as jy die psalms, dit gaan oor Christus. Vers 25. Toe open hy hulle verstand om die skrifte te verstaan. En hy sê vir hulle, so is dit geskryf en so moet die Christus ly en op die 3de dag uit die dode opstaan en bekering en vergewing van sondes in sy naam verkondig word aan die nasies van Jerusalem af en verder. Ongelooflik, hè? So, wat het gebeur net na hy terugkom, hy staan op uit die dood, wat gebeur net daarna? Hy verskyn in die apostels en wat vertel hy hulle? Dat die hele woord te maak het met hom. En hy breek dit vir hulle oop. Kan jy nou, as jy teruggaan nou na Johannes toe, kan jy verstaan wat Jesus vir hulle hierso sê in Johannes 16. As hy vir hulle sê, hierdie dinge het ek deur gelykenisse tot julle gespreek. Hulle het dit nie ten volle verstaan nie. Na sy dood en sy opstanding kom Jesus aan hulle en hulle is in vertwyfeling. Hulle is angstig. Wat openbaar dit van hulle? Hulle nie het verstaan nie.
Hulle nie verstaan nie. En daarom die stuk humor as hulle later aan sê, hulle verstaan nou alles. En Jesus sê, glo julle nou. Want hulle het nie 'n koekie klou nie. Hulle het nie 'n idee nie. En daarom as Jesus weer kom en hy maak vir hulle verstand oop sodat hulle die skrif kan verstaan, dan besef hulle waaroor dit gaan. En deur die openbaring van die Heilige Gees kan hulle dan vir die wêreld gaan vertel en neerskrywe wat God deur die Christus Jesus vir hulle kom doen het. Hoekom sê hy dit vir hulle? Hy vertel vir hulle hierdie gedagte, want hy wil vir hulle vertel dat daar gaan 'n tydperk wees van intense lyding wat gaan kom. 'n eerste lyding wat op hom van toepassing het. En dan sê hy vir hulle, dan kom hy terug en hy gaan vir hulle alles openbaar. Hy gaan vir hulle alles vertel, hulle gaan dit verstaan. En hy sê dan vir hulle vers 26, in daardie dag sal julle in my naam bid. En daardie dag sal julle in my naam bid. Van daardie oomblik af wanneer ek opgestaan het, wanneer ek hemel toe gevaar het, van daardie oomblik af sal julle in my naam beginne bid. En ek sê nie vir julle dat ek die Vader aangaande julle sal vra nie, want die Vader self het julle lief. 'n Ongelooflike gedeelte waarin Jesus sê, ons gaan nou in sy naam beginne bid. Wat 'n ongelooflike voorreg. Die voorreg wat ons as kinders van die Here het om in gebed te gaan en die naam van die Here Jesus Christus aan te roep. En nou, as ons die naam van Christus aanroep, dan sê hy vir ons, die oomblik as julle tot my bid, hoef julle nie bekommerd te wees nie, want ek gaan nie meer vir julle hoef enigiets vir die Vader te vra nie, julle self gaan vra. So daar's 'n ongelooflike gedagte van ons vra vir Christus, en as ons vra vir Christus, vra ons ook vir die Vader. Maar ek gaan nie meer vir julle intree nie. Dis waaroor daai gedeelte gaan. Ek gaan nie meer vir julle hoef in te tree nie. Hoekom? Want die Vader self het julle lief. Ek ons verduidelik hier gou dit en dan gaan ons vertel hoe amazing dit is, want dis amazing. Beteken dit nou dat Jesus Christus nie meer vir ons gaan intree? Wat beteken hierdie dat ons tot Christus kan bid en die Vader gaan ons beantwoord, maar Christus hoef nie meer vir ons in te tree, sodat die Vader vir ons gee nie. Wat beteken dit? Beteken dit nou Christus gaan nie meer vir ons intree by die Vader nie? Nee, die Bybel is vol daarvan dat hy vir ons intree. En hoe tree hy vir ons in? Want dit is belangrik. Luister na hierdie paar gedeeltes, ek gaan dit gou vir julle lees. 1 Johannes 2 vers 1. My kinders, ek skryf hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig het, ons het 'n voorspraak, 'n intree, iemand wat intree, by die Vader, Jesus Christus, die regverdige. So, as ons sondig, kan ons na die Vader toe gaan, en ons kan vra vir vergifnis. Hoekom? Want Christus tree vir ons in. Volgende gedeelte. Romeine 8 vers 34. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja meer nog, wat ook opgewek is, wat ook in die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Hebreërs 7 vers 25 is een van die teksverse wat jy maar kan gaan memoriseer. Dis een van die ongelooflikste teksverse. En daar is omtrent 80.000 van hulle. Maar Hebreërs 7 vers 25, luister wat staan hier. Daarom kan hy ook volkome red, die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Jesus tree vir ons in. Hoe tree hy vir ons in? Beteken dit dat hy die Vader smeek om ons asseblief te vergewe? Hoe tree hy vir ons in? Deur sy sterwe en sy opstanding is die beelde wat die hele tyd gebring word voor die Vader, dat sy kinders vergewe. Sy dood en sy opstanding tree elke oomblik van die dag tot in ewigheid tree in vir sy kinders. So dis amazing. Tree hy in vir ons? Absoluut. Sy dood en sy opstanding tree vir ons in. Maar nou sê hy vir ons in hierdie gedeelte, luister baie mooi na my. Ek gaan nie enigiets vir julle namens die Vader hoef te vra nie.
Want wie wat, die Vader het julle lief. Die Vader het julle lief. So, as jy na die Vader toe kan kom en jy kan met hom praat, het hy my lief? Is ek 'n kind van hom is? Absoluut. So Christus sê, dis nie dat ek hoef na die Vader toe gaan en sê, asseblief tog, luister net vir Johan daar nie. As Johan praat, luister die hemel. Omdat die Vader en die Seun vir my lief het. Nou as jy nie 'n kind van die Here is nie, beteken dit nie vir jou veel nie, want jy dink anyway jy hulle luister vir jou en hulle luister nie vir jou. Maar vir iemand wat 'n kind van die Here is dit amazing om te besef wie wat die Vader het my lief. Die Vader het my lief. En nou gaan hy iets interessants sê. Kyk na die res van hierdie gedeelte. Want die Vader self het julle lief, omdat julle my lief gehaat en geglo het dat ek van God uitgegaan het. Okay. So dit klink vir ons of hy wat sê. Die Vader self het julle lief. Hoekom het die Vader ons lief? Wel, omdat ons geglo het in Jesus Christus van God uitgegaan. Dit is hoe dit klink hierso. Omdat ons glo, omdat julle my lief gehad het, omdat ons hom lief het, omdat ons Christus lief het, omdat ons geglo het dat hy van God kom, daarom het die Vader ons nou lief. Nou ek wil vir jou sê, die hele vers daar wil vir ons iets anders uitdruk. So kom ons gaan kyk, wat sê Johannes oor die hele gedagte van wie eerste lief? Ons het al baie daaroor gepraat, wat was eerste die hoender of die eier? Kom ons gaan kyk, wie het vir wie lief gehad, sodat wie vir wie kan lief hê. En dan gaan ons kyk na hierdie teksgedeelte, oor hoe wonderlik dit is, oor dit wat dan al volg. Ok, so dit is fantasties. Mense, julle moet opgewonde raak oor hierdie gedeelte. Dit is amazing. Kom ons gaan kyk na wat die Bybel vir ons sê, oor wie vir wie eerste lief gehad. Ek wil begin by Jesegiel, Ou Testament. Ou Testament. Jesegiel 36, vers 26. As jy al die teksverse na die tyd wil hê, gee my net jou e-pos en ek stuur dit vir jou. En jy kan dit self by die huis weer gaan deurlees. Jesegiel 36, vers 26. Reeds in die Ou Testament, ek gaan nie al die teksgedeeltes lees nie, maar kom ons vat 'n paar. Jesegiel 36, vers 26. En ek sal julle, dis nou God, sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee. En ek sal julle hart van klip uit julle vlees wegneem en julle hart van vlees gee. Sal enige een van ons kan enige respons hê op God se liefde vir ons terwyl ons harte nog hard is? Glad nie. So wat moet hy doen? Hy moet 'n operasie op ons doen en hy moet sê, Johan, Louw, jou hart is nie in staat om my lief te hê nie. Ek gaan vir jou hart van vlees gee. So wie is die een wat die initieerder is van dit alles? Van wie af kom dit? Van God af. Luister na Jesaja 65 vers 1. Julle kan nou begin saam met my lees as ons by die Nuwe Testament kom. Anders gaan ons bietjie lank wees. Jesaja 65 vers 1. Ek het my laat raadpleeg deur wie na my nie gevra het nie. En ek het my laat vind deur wie nie na my gesoek het nie. Aan 'n nasie wat my naam nie genoem het nie, het ek gesê, hier is ek, hier is ek. It's an amazing teksgedeelte. Hierdie teksgedeelte, as jy dit lees, behoort jy te huil. Want dit sê vir jou, God is die een wat sê, ek gaan my raadpleeg deur mense wat my nie soek nie. Met mense wat geen bemoeienis met my het. En wie haal hierdie teksvers aan? Paulus. Paulus haal dit aan. Luister wat sê hy. Romeine 10 vers 20. En Jesaja durf self sê, ek het my laat vind deur die wat my nie gesoek het nie, ek het verskyn aan die wat nie na my gevra het nie. Wie is dit? Die nasies van die wêreld. Die nasies het nie my gesoek nie. Ek het gesê, hier is ek. Die nasies wou my nie gehaat het nie, ek het gesê, ek sterwe vir julle.
Dis God se inisiatief, dis God se plan, dis God wat dit doen. Kom ons kyk nou na 'n paar Nuwe Testamentiese gedeeltes. Romeine 5 vers 8. Romeine 5 vers 8. Maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Okay, so, het Christus vir jou gesterwe, toe jy 'n redelike alright ou was, en dat jy gesê het, hoor hierso Here, kom ons maak 'n plan, ek sal 50% bydra, en u dra 50% by. Dat ons aan mekaar ergens halfpad ontmoet. Jesus sê, ek het vir julle gesterwe, terwyl julle nog sondaars was. Nou wil ek vir jou na 'n gedeelte wat Johannes ook weer geskryf het, in 1 Johannes, amper agter in die Bybel, 1 Johannes 4, vers 10, 1 Johannes 4, vers 10. Kyk na hierdie twee verse, onthou dis dieselfde skrywer van die Johannes Evangelie. 1 Johannes 4 vers 10. Hierin is die liefde. Hierin is die liefde. As jy wil weet wat is liefde, hierin is die liefde. Nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Dit is amazing. Weet jy, as jy hierdie teksverse lees nie, dan begin jy net te besef, wow, dit is ongelooflik. Het julle dit gehoor? Kan ek dit weer vir julle herhaal? Hierin is die liefde. Hierin is wat liefde is. Nie dat ons God lief gehad het nie. Het ons God lief gehad? Nee. En nou moet jy onmiddellik omtrent so 'n vraagteken by jou kop. So wat beteken Johannes 16? Want hierdie gedeelte sê vir ons, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het. So, wanneer het God ons lief gehad? Wat hy voor gesterf het, sy seun gestuur het om te sterf. Wanneer het God ons lief gehad? Kan nie hoor nie. Van altyd af. Van altyd af. Voor die grondlegging van die aarde het God die Vader alreeds ons lief gehad. Wie? 'n sekere groep. 'n sekere groep. Dis nie almal nie. As hy almal lief gehad het, het hy almal gered. Die uitverkorenes. Kom ons kyk weer wat sê hy. Hierin is die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sonde. Dis 'n bepaalde groep, ons. Vir wie skryf Johannes? Vir die kerk. Wie is hierdie groep? Weet ons almal wie hierdie groep is vir die wêreld? Nie, ons weet Cook en Louw nie. En daarom gaan ons in die wêreld uit en ons sê vir mense, Jesus Christus het vir jou gesterwe want hy het jou lief. En elke persoon wat dit aanvaar en sê, ek aanvaar dit, wonderlike boodskap. Vir daai persoon het God voor die grondlegging van die aarde al reeds lief gehad en daarom het hy hom gekies. Kyk net gou vers 19. Kyk net gou vers 19. In Johannes 4 vers 19. Ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Okay, is daar enigiemand nou wat verder wil stry oor wat die teksvers beteken? Is redelik duidelik. So dit kom van God af. Dit kom van God af. God is die een wat die liefde het. Die liefde nog altyd gehad het. Voordat hy geskep het, het hy gesê, hier is 'n groep wat ek lief het. En vir hierdie groep gaan my seun sterwe. En my seun het hulle lief. En vir hierdie groep gaan ek versoening doen. En vir hierdie groep gaan ek verander. En vir hierdie groep gaan ek 'n nuwe hart gee. Want hulle harte is klip. Maar ek gaan hulle soek. Ek gaan uitgaan en ek gaan hulle soek. En ek gaan hulle nuut maak. Ek wil nog 'n paar gedeeltes in Johannes
oor dit lees, want dit is belangrik vir ons dat ons deur Johannes werk. Is dit een van die dinge wat Johannes oor en oor, hy vat daai spyker en hy slaan dit oor en oor in die hout in. Ja. Hoekom het jy 'n groep bietjie vir almal? OK. Ons weet nie wie se groep. Al wat ons weet is, as jy die Here aanvaar as jou persoonlike verlosser, is jy deel van die groep. Want jy sal nie daai keuse kan maak as dit nie hy is wat voor die tyd jou lief gehad het, vir jou gesterf het, jou 'n nuwe hart gegee het en sê, lewe. OK, as jy kyk na Jesegiel, wat Jesegiel doen, hy sien 'n klomp doodsbenere daar lê. En God sê vir hulle, kan daai doodsbenere weer lewe? En hy sê, Here, net U weet dit. En die Here sê vir Jesegiel, preek vir hulle. En dan begin hy te preek. En wat gebeur? Die bene kom by mekaar. En die seënings kom by mekaar. En alles kom by mekaar. En hierdie goede staan regop. En dan kom God se gees. En God se gees kom in daai mense en dan kom lewe. Dis wat God doen. Dooie mense kom hy en hy kom maak hulle lewendig en hy plaas sy gees in hulle in sodat hulle kan sê, Here, ek weet wie U is. Alright, so dis wat plaasvind in my lewe. Ons hoef nie bekommerd te wees oor wie is dit en wie is dit nie. Al wat ek vir jou wil vra, is jy een van hulle? En dit gaan ons nou by uitkom. Hoe weet ek is een van hulle? Goed, saam met my. Goed, wonderlik. Kom ons gaan kyk gou na Johannes 5. Ek wil so 'n paar gedeeltes wat Johannes ook aanhaal in sy evangelie en dan gaan ons oorbeweeg om die teks te verklaar. Ek wil nie weer Nikodemus herhaal nie. Ek dink ek het Nikodemus al genoeg vir julle herhaal dat jy daai gedeelte ken wat Jesus vir hom sê. Johannes 5 vers 25 sê Jesus, voorwaar, amen, amen. Ek sê vir julle, daar kom 'n uur en dit is nou, wanneer die dode die stem van die Seun van God sal hoor en die wat dit gehoor het sal lewe. So daar's 'n klomp ouens wat dood is. Hy sê daar's 'n klomp mense wat dood is. En dan kom 'n uur, en hierdie uur is nou, wanneer die dode die stem van God sal hoor, Seun van God sal hoor, en die wat dit gehoor het sal lewe. God sal begin praat deur sy Seun, en hy sal spreek, en mense sal lewend word. Dis die uitbeelding van Jesegiel. Vers 26, want soos die Vader lewe in homself het, so het hy aan die Seun ook gegee om lewe in homself te hê. Daar is lewe en alleenlik lewe, in God is daar lewe. Dat die lewe kan net 'n oorsprong hê van God. Lewe kan nooit 'n oorsprong hê van die mens nie. Mens kan nie lewe skep nie. As jy met enige persoon in 'n debat gaan wat oor revolusie is, wie wil jy begin om vir hom te vra? Ek wil vir jou weet. Kom ons sê alles wat jy vir my sê is die waarheid. Waar kom lewe vandaan? Want jy kan die beste saadjie hê. En jy kan hom nagemaak het in 'n laboratorium. En jy kan hom presies maak met al die proteïene en al die goeders om daai saadjie daar te hê, kan jy maak. Maar die oomblik as jy hom in die grond sit en jy gooi water op hom, gaan daar niks opkom nie. Al is die struktuur dieselfde as 'n gewone saadjie, want dan moet eers lewe vandaan kom. Weet jy dit? Daai lewe kom van God af en hy sê dit vir ons in elke deel in hierdie wêreld. Elke oomblik as jy nuwe goeie sien uitkom, dan kyk jy na en dan sê jy, dis God wat lewe skep. As in my lewe ek begin praat oor Jesus Christus, wat weet jy van Johan Louw? Daai lewe moes van elders af gekom het en dit kon nie gekom het van Johan Louw af nie. Dit moes gekom het van die God wat die skepper is van lewe. Dis wat Johannes begin vir ons sê alreeds in Johannes 5. Hy beweeg na Johannes 6 toe. Johannes 6 vers 37. Johannes 6 vers 37. Al wat die Vader my gee, sal na my toe kom. Al wat die Vader my gee, sal na my toe kom. Al wat die Vader my gee, sal na my toe kom. Elke een wat die Vader vir die Seun gee, sal na die Seun toe kom. En ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Vers 38, want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het.
En dit is die wil van my Vader wat my gestuur het, dat al wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag. Het jy ergens gehoor iets van jou dan? Goed, dis great, want ek is in jou ook nie daar. Vers 40, en dit is die wil van hom wat my gestuur het, dat elkeen wat die Seun aanskou en in hom glo die ewige lewe mag hê, en ek sal hom opwek in die laaste dag. Daar sê hy, maar hy sê vir jou, hoekom is dit dat jy glo? Jy glo omdat dit die Vader se werk is in jou lewe. Vers 44, niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het hom nie trek nie. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het hom nie trek nie. Hoekom kom jy na die hom toe? Hoekom kom jy na hom toe? Omdat hy die Vader is wat jou gryp aan jou kraag en sê, kom saam met my. Dis die Grieks. Die Grieks is nie, kom. Die Grieks is, hy sleep my na hom toe. En as hy my gesleep het na hom toe, en my oë kom oop, wat doen ek? Ek sê, dankie Here, dat hy my gesleep het, want ek sou op geen ander manier gekom het nie. Is dit amazing nie? Kyk na hierdie goedes en ek sê, Here, he's amazing. Ok, dan gaan hy aan, vers 45. Dit is geskrywe in die profete, en hulle sal almal deur God geleer wees. Elkeen wat dit van die Vader gehoor en geleer het, kom na my toe. Vader se werk, Vader se werk, Vader se werk. En nou kom ons gaan terug na hierdie gedeelte toe, want jy sal nou vir my sê, Johan, jy loop 'n lang pad. Kom ons gaan terug na hierdie gedeelte toe en jy sal verstaan hoekom ek dit gedoen het. Vers 27 van Johannes 16. Want die Vader self het julle lief, omdat julle my lief gehad het en geglo het dat ek van God uitgegaan het. Wat is 'n bewys in jou lewe? Wat is 'n bewys in my lewe dat God ons lief gehad het? Wat is 'n bewys daarvan? As jy vir my sê, Johan, ek weet nie, is ek deel van hierdie groep? Is ek 'n uitverkorene? Is ek iemand wat God lief het? Hoe weet ek dit? Dis die antwoord. Die antwoord is dit waar in jou lewe dat jy Jesus Christus lief het bo enigiets anders in jou lewe? Kom in die eerste gebod. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand en al jou kragte. Het jy Jesus Christus werklik waar lief? Dit beteken niks in jou lewe is belangriker as hy. Dit beteken enigiets anders in jou lewe is so ver weg dat dit nie eers meer soos liefde lyk nie, sê die Nuwe Testament, maar eerder soos haat. Dis hoe lief jy vir Christus is. Het jy vir Christus so lief? Want as jy hom so lief het, dan moet jy weet dat die werk wat daar begin het in jou lewe kon alleenlik plaasgevind het as die Vader jou lief het. Die Vader jou lief het. En wat verder? Hy sê vir ons, en geglo het dat ek van God uitgegaan het. Dit beteken dat alles wat ek gespreek het, dat dit kom van die Vader. Dat alles wat ek vir julle vertel het, kom van die Vader af. Dat ek van die Vader af gekom het en wat ek vir julle kom gesê het, kom van die Vader af. Glo jy dit? Want as jy dit glo, dan sê jy dit lewe. As jy dit nie lewe nie, beteken dat jy glo dit nie. Jy kan vir my sê tot jy blou in die gesig is, en ons gaan dit nou sien met die disippels. Jy gaan dit vir my kan sê tot jy blou in die gesig is, ek het die Here lief. Walk the walk. And stop talking the talk. Maar meer as genoeg mense kan praat, né? Och, hulle kan praat, hulle kan die wonderlikste dinge vir jou vertel. Ek is so lief vir die Here. En dan stap hulle uit. En een van hulle vriende vra vir hulle, is jy regtig waar een van Jesus se volgelinge? 'n Klein slaafvinnetjie. Vra, is jy een van hulle? Is jy een van Jesus se volgelinge?
En Petrus wat nou net hierdie wonderlike belydenis gemaak het, ons verstaan nou, ons glo nou, hier kom ons, hier is ons is reg vir hierdie oorlog. Vertrou op ons, hier is ons. Net na hierdie amazing belydenis gedoen het, gaan hy en hy kom by 'n vroutjie, 'n klein diensknegt meisie, slaaf, die heel laagste persoon van die bevolking. Iemand waarvoor niemand bang is nie, slavin. En die slavin sê, is jy nie saam met Jesus nie? En hierdie ou groot visserman, kwyn weg. Ek ken hom. Gaan nie oor jou belydenis nie. Gaan oor jou lewe. Gaan oor jou lewe wat 'n impak maak in die wêreld hier buitekant. Dis waaroor dit gaan. Dis waaroor dit gaan. Jy moet verander word en jy moet vernuwe word en jy moet aangaan in hierdie wêreld en jy moet gaan lewe as mense wat lief gehê is, lief gehaat is, nog steeds aanhou is hy vir ons lief tot in ewigheid. Die Here Vader wat vir ons lief het. En daarom verander dit ons gebedslewe. Daarom verander dit die manier wat ek lewe. Ek is mal oor hierdie gedeelte in Daniël. Ou Daniël moet bid. En die eerste gebed wat hy doen is hy bid, want hy sê vir die Here, Here, hier's nou 70 jaar lank verby. U het beloof 70 jaar, en as daai tydperk verby is, gaan U weer Israel terugvat na hulle land toe uit ballingskap uit. En Daniël begin bid. En terwyl hy bid, kom maar nie vinnig antwoord. Totdat die engel van hom verskyn en vir hom verduidelik hoekom is daar nie antwoord nie. Maar waarvan ek hou is die manier hoe die engel vir hom aanspreek. En elke keer as ek hierdie gedeelte lees, dan kry ek so 'n smile op my gesig en ek sê, dis wat die Here van my dink. Luister wat sê hy, luister hierso. Daniël 9 vers 23. By die begin van jou smeek het die woord uitgegaan. En ek het gekom om dit mee te deel. So, die Here sê ek het jou al reeds beantwoord, die vinger begin toe jy begin praat het. En luister wat sê hy dan vir my, sê, want jy is 'n geliefde man. En ek like daai gedeelte. Want ek weet nie of jy dit weet nie, ek is 'n geliefde man. Ek is 'n geliefde man. En ek dink dit is awesome. Dat die oomblik as ek bid, op daai oomblik antwoord God in sy almag my gebede. Elkeen van hulle? Elkeen. Hy sê of ja of nee of wag. My antwoord, onmiddellik. Hoekom? Ek is 'n geliefde. En moenie vir ons nie, jy kan ook 'n geliefde wees. Is nie spesiaal hier vir my nie. Die Here wil hê jy moet ook 'n geliefde wees. Dan moet jy hom aanvaar, dan moet jy vir hom lewe. Maar ek is 'n geliefde van die Here. Hy praat weer met hom in Daniël 10 vers 11. Want dis die volgende keer wat Daniël bid. En hy gesê Daniël, geliefde man, gee ag op die woorde wat ek met jou spreek. In vers 19 sê hy dieselfde en hy het gesê, wees nie bevrees nie, o geliefde man, vrede vir jou. Wees sterk, ja sterk. En terwyl hy met my gespreek het, het ek moed geskep en gesê, my Heer kan maar spreek, want hy het my versterk. Die disippels gaan dit nodig hê. Die disippels gaan nodig hê om elke dag in hulle lewens te onthou, God het my lief. Want dan gaan tye in hulle lewens wees, wat hulle daaraan gaan twyfel. Wat hulle gaan wonder, het God my regtig lief? En God wil van die begin af hulle sê, deur sy seun vir hulle te sê, God het julle lief. Onthou dit. En nou kom ons kyk na die laaste gedeelte van Johannes 16. Ek het van die Vader uitgegaan en in die wêreld gekom, weer verlaat ek die wêreld en gaan na my Vader. Jesus het van die begin af vir hulle duidelik gemaak en God maak dit duidelik, die Vader, dat Jesus is 'n wat van die Vader. Wat onthou jy elke keer as God se stem uit die hemel uit? Daar by die doop. Berg van verheerliking. Wat gebeur elke keer as God die Vader praat? As jy God se stem hoor,
As die disippels God, die Vader se stem hoor, wat sê hy vir sy seun? Dit is my geliefde seun, luister nou. En Jesus sê vir hulle, ek gaan terug na my Vader. Maar voor ek dit gaan doen, gaan ek sterwe vir die wêreld. Ek wat die geliefde is, gaan in gehoorsaamheid sterwe vir julle. Omdat ek my Vader lief het, omdat ek gehoorsaam is aan my Vader, daarom gaan ek dit doen. En ek is 'n geliefde van die Vader. Dis baie belangrik. As ek verstaan dat Jesus is 'n geliefde van die Vader, dan verstaan ek, waar was die Vader gewees toe Jesus aan die kruis gesterf het? By hom. Elke oomblik was die Vader by sy geliefde seun. En hy kyk na sy disippels. Vers 29, sy disippels sê vir hom, kyk nou, spreek hier ronduit en gebruik geen gelykenis nie. Nou weet ons dat u alles weet en nie nodig het dat iemand iets vra nie. Daarom glo ons dat u van God uitgegaan het. Wonderlike belydenis, maar ongelooflik leeg. Jesus antwoord hulle, glo julle nie. Ek het hier kom en het nou gekom dat julle uitmekaar gejaag sal word, elkeen as hy het, en my alleen sal laat. So Jesus sê vir hulle, julle maak mooi belydenisse. Julle almal gaan my verlaat. Julle almal gaan weghardloop van my. As ons Jesus Christus se kinders is, moet ons onthou, dit wat gebeur het met Christus gaan gebeur met ons. Die geliefde seun, die geliefde kinders, word altyd verlaat. Word altyd alleen gelaat. Ons moet nooit ons vertroue plaas in Jesus in mense nie. En daarom was sy vertroue van die begin af. Hy begin het in Johannes 2:11 hulle sê, nadat hulle alles vertel het en hulle gesê het, ons glo, sê hy, en hy het sy vertroue nie in hulle geplaas nie, want hy het die harte van die mens geken. En daarom sê hy vers 32, kyk, hier het kom en het nou gekom, dat julle uitmekaar gejaag sal word, elkeen as hy het toe, en my alleen sal laat. En dan die wonderlike, tog is ek nie alleen nie, omdat die Vader met my is. Julle almal sal my verlaat. Die gedeelte wat hy aanhaal is 'n gedeelte wat hy oor en oor aanhaal ook in die evangelies wat oor en oor genoem word. Hy skryf 'n gedeelte wat hy aanhaal uit Sagaria 13 vers 7. Sagaria 13 vers 7 sê, ontwaak o swaard teen my herder en teen die man wat my metgesel is. Spreek die Here van die leerskare, slaan die herder, sodat die skape verstrooi sal word, en ek sal my hand weer uitstrek oor die geringes. En daarom in Markus 14 vers 27 haal Markus dit aan, hy sê, toe sê Jesus vir hulle, julle sal almal hierdie nag aanstoot neem aan my, want daar is geskrywe, ek sal die herder slaan en die skape sal verstrooi raak. Maar ek gaan julle weer versamel, is die uiteinde van hierdie verhaal. Die verhaal sluit af om te sê, ek sal julle weer terugbring, maar daar gaan 'n tydperk wees wat julle uitmekaar uit gaan hardloop. Daar's 'n deel daarvan vir my as gelowige om altyd te onthou, ek is alleenlik so sterk as wat ek in afhanklikheid van God lewe. Dis hoe sterk ek is. Pas op dat jy staan. Want jy lewe in afhanklikheid van God. Jy's elke dag besig om rond te kruip in jou knieë voor God en te sê, Here, het genade op my. Want daar lê jou krag. Die oomblik as jy dink jy kan dit in jouself waarmaak, jy is daartoe in staat. Op daai oomblik is jy die naaste aan jou val en was die disippels gewees. Almal verlaat hom. Dis interessant genoeg dat in Johannes evangelie gaan ons nou lees, daar's twee mense wat lyk my nie heeltemal hom verlaat nie. Die een is Petrus, maar ons sien hoe Petrus hom verlaat, is dit nie? As hy sê ek ken hom nie. Die ander een is Johannes, hy self die geliefde disipel. Wat van hom? Jesus sê, julle almal sal my verlaat. Wat van Johannes? Wie wat is interessant genoeg van Johannes? Hy gaan ook in die hoëpriester, omdat hy die hoëpriester bekend was met die hoëpriester, kon hy ingaan.
Hy gaan ook en hy staan voor die kruis by die vroue. En dan moet jy jou die vraag afvra, as hy homself so identifiseer het met Christus, waar sou hy gewees het? Aan die kruis. Dit help nie ek is daar naby nie. Dit help nie ek is Sondag in die kerk. Dis nie help nie ek is na die ware kerk elke Sondag op pad, na die mense wat die waarheid leer nie. Dit help niks nie. Ergens moet jy jou mond opstaan en sê, hier staan ek, want ek kan nie anderste nie. Hy is my verlosser en ek is lief vir hom. Maar die Vader sal my nooit verlaat. Die Vader is altyd met my. En nou, luister na wat sê in vers 33. Dit het ek vir julle gesê, dat julle in my vrede kan hê. So wat sê Jesus? Wat sê Jesus? Ek gaan deur my ergste tyd in my lewe gaan. Julle almal gaan my verlaat, maar onthou, in daai ergste tyd, wanneer ek die sonde van die wêreld sal dra, sal die Vader by my wees. Hoekom sê hy dit vir hulle op hierdie stadium? Hy sê, dit het ek vir julle gesê, dit het ek vir julle gesê, sodat julle vrede kan hê. Luister mooi, in die wêreld sal julle verdrukking hê. Wat sê Jesus vir hulle? Dit wat ek deurgegaan het, gaan julle deurgaan. Dit wat ek deurgegaan het, gaan julle deurgaan. Die wêreld gaan julle haat. Het hy dit nie die hele tyd gesê nou die laaste paar hoofstukke? Die wêreld gaan julle haat. Die wêreld gaan julle haat. Julle gaan vervolg word in hierdie wêreld. En hier kom hy en hy sluit daarby af en hy sê julle gaan my almal verlaat en julle gaan presies doen wat die wêreld gaan doen met julle. En selfs baie ouens wat in die kerk gaan sit, gaan julle verlaat en jy gaan baie keer in jou lewe gaan jy so voel. Jy al so gevoel? En hy sê as jy so voel, moet jy een ding onthou. Vader het jou nie verlaat nie. Vader het jou nie verlaat. En daarom kan jy vrede hê in die moeilikste tye in jou lewe, want die Vader sal my nie verlaat nie. En hierdie wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. Ek is die oorwinnaar oor alles. My liewe kinders, ek is die oorwinnaar oor alles. Ek wil hier moet saam met my blaai miskien afsluit. Saam met my blaai na wat Paulus skryf in Romeine. Jesus het vir ons alles kom oopbreek, ons verstaan alles vandag in die woord. Hy het vir ons nuwe harte gegee. Hy het die Gees gegee wat hier binne in ons kom lewe. Hy het vir ons die woord opgebreek, ons verstaan. Ons verstaan vandag. Hy kom deel van ons mee dat die Vader ons liefhet. Hoe goed die Vader ons lief? Hoe kan ons sien dat die Vader ons liefhet? Julle kan dit sien dat die Vader julle liefhet, want julle sien die liefde wat julle vir hom het. Want as julle nie vir hom liefde gehad het nie, dan het hy julle nie lief. Maar omdat julle hom liefhet, en julle weet daai liefde wat julle het, kan alleen plaasgevind het deur die een wat julle eerste lief gehad. En as julle dit verstaan, dat die Vader vir julle lief het, dan moet julle onthou, julle kan enigiets kom vra. Want julle het 'n oop toegang. Ek het dit bewerkstellig, ek het dit oopgemaak vir julle. Ek het vir julle gesterf en opgestaan. Ek het die pad oopgemaak na die Vader toe. Nou kan julle direk met die Vader praat. Hy luister na julle. Julle kan vra wat julle wil in my naam. Julle gaan moeilik hier op aarde. Verseker, gaan julle dit moeilik hê. Die wêreld gaan dit vir julle moeilik maak. My Vader sê julle nooit verlaat. Hy's by julle. Moeilikste tye waar jy ooit in jou lewe sal deurgaan. Maak nie saak wat dit is in jou lewe nie. Vader is by jou. Hy luister na jou. Hy weet alles wat jy sê, hy weet dit. Maar hy weet wat vir ons goed. Hou vas aan sy liefde, wat sigbaar geraak het
aan die kruis van Golgotha. Nou kom Paulus na alles wat daar plaasgevind het, skryf hy in Romeine 8, vers 31. En ek wil hê dit moet 'n gebed wees in ons hart, wat uitsing en uitbreek as ons hier uitstap. Dis 'n gebed van die gelowiges deur al die eeue, wat vasgehou het, wat gesê het, hierdie is waarop ons staan. Wat sal ons dan van al hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Amen. Amen. Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar vir ons almal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Wie sal beskuldigings inbring deur die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking, nouheid, benoudheid, vervolging, honger, naaktheid, gevaar, swaard. Soos geskrywe is, om U ontwil word ons die hele dag gedood. Ons is gereken as slagskape. Maar in hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is verseker dat geen dood, of lewe, of engele, of owerhede, of magte, of teenswoordig, of toekomende dinge, of hoogte, of diepte, of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God, wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Niks. En die kerk van die Here Jesus deur die eeue het gesê, dis wat ek glo. Here, stuur wat U wil. Here, bring in hierdie week wat moet. Want in genade hou ek vas aan die een wat my nooit sal begeer en nooit sal verlaat. Amen. Ja, Here, daar's niks wat ons kan bring. Niks wat ons kan bring. Alleenlik die kruis. Wat betaal het vir my. Leeg. Net met my sondelas hou ek U verdienste vas. Ek kom om vergewing vra, U het al my skuld gedra. Wat 'n ongelooflike gedagte, Here, dat U my lief het. U my lief gehad het voor die grondlegging van die aarde. Die U seun gestuur het, omdat U my lief het. En omdat Hy my lief het. En omdat die Gees my lief het, werk Hy in my en bring my tot lewe, 'n dooie mens. Gee Hy my 'n hart, 'n nuwe hart, 'n hart van liefde, vir die een wat my eerste lief gehad het. Here, ek bid vir elkeen van ons vanmôre in die kerk. Het ons werklik waar U lief? Het ons werklik waar U so lief? Soos wat U van ons vra.
O Here, verander ons, vernuwe ons, dat ons meer soos U sal lyk. En Here, mag ons nooit in hierdie lewe vrees hê vir enigiets, vir enigiemand. Ons loof en ons prys U naam.